Hey Vredelust, ons is so opgewonde om met julle te deel dat Vredelust Worship, die kerkse aanbiddingsspan, bezig is om te werk aan ons eerste EP. Anneke, vir die mense daar buite wat nie weet nie, wat op dese aarde is 'n EP? So om dit baie eenvoudig te stel, is 'n EP eintlik maar net 'n halwe album. Pretty much. Dis 'n halwe album. So ons EP bestaan uit 5 liedere wat deur ons eie musikante geskryf is. En op die oomblik is hierdie 5 liedere daar in die studio besig om geskaaf en geskuur te word en ek mooi afgerond dat ons dit uiteindelik met julle kan deel. So julle moet al ons sosiale media platforms dophou, die Kerksin, Vredelust Church Adventures Instagram en sy Facebook wat julle moet gaan follow en gaan like en spesifiek dan Vredelust Worship sy Instagram en sy Facebook wat julle moet gaan follow en gaan like om op datum te bly met alles wat aan die kom is. Ons as band is regtig so opgewonde om hierdie liedere van hoop met julle te kan deel. So watch this space, wees opgewonde, want ons iets groots aan die kom.